Ja, ek sit 'n bietjie by die kinders en kuier. En hulle is 'n bietjie besig hier terwyl ek die vrugtebome nat lê. En die hond sit om kyk hoekom hardloop hy nou deur my vrugtebome. Hy dink nou is baie snaaks. Kyk nou daar. Sabaka. Sabaka beteken in Russies hond. Nou ja, jou kindertjie speel lekker. Kyk die Noord-Kaap son. Ons gaan nou onder. En sy speel net so lekker. Nee, oupa. Kijk, skit jy hy skoen uit. Nou ja, ek wil net oor as vier goedjies. Want julle moet saam met my bid asseblief. Vandag is met aksie 153, is ons 140ste dag. So daar is nog 13 dae oor. So ek vra vandag vir julle vier gebedspunte. Die eerste een is, ons milies in ons silo gaan nog 2 weke hou. En ons deel uit vir die armes. En ons doen alles in ons vermoë. Dankie vir elkeen wat 'n sakkie koop ook. En baie mense koop 'n sakkie en ek betaal vir 3 sakkies of vir 10 sakkies. En op die manier kan ons dit meer gee. Nou, ons het ons milies so 2 weke oor. Dit gaan woes. Mense bestel oral. Ongelukkig petrol geld, brandstof geld. Kere ou, dat die ou nou nie in Polokwane kan geaflaai dadelik in die nie. Maar ons kom nog daar. Ok, so punt nummer 1. Bid vir milies. Milies, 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 milies. Dat ons kan hê, ons het ook 'n plan, wacht eers daar met die sand so bietjie, maar ok, met die milies, punt nummer 1, as die milies, dat ek net so bietjie opstaan, soos ek vol rooi sand, die milies, ons is besig om in die milie driehoek vorms in te vul, dat ons ook dan registreer, en as milieboere daar wil 1 ton gee, of 2 ton gee, dan, hulle kan my nou al het weet, my nommer is 082-78-99-50 en dan kan hulle ook by Senwes inboek, ons is nou besig om te registreer. Dit is nommer 1. Dan ook mense wat sê, man, ek sal 'n ton koop, is 5000 iets, 'n ton, dan kan ons dit nou al gereed maak om 'n ton te koop. Maar, dan, die tweede ding is, ons span vertrek Armenië toe, nou oor 2 weke. Nou hierdie 2 woelwaters Armenië toe, hulle gaan saam met hulle pa en ma, hulle gaan bou 'n gemeente op, en hulle gaan 'n maand plus daar bly. So, bid daarvoor, en bid vir hulle veiligheid, voorsiening, vliegtuigkaartjies. Daai 2 kinders moet groot mens geld prys betaal op die vliegtuig, bid daarvoor. So, dis punt 2. 1 is milies, punt 2 is Armenië, punt 3 is Ukraine. Begin januari, middel januari, vertrek Andres, sy vrou en kinders, na Ukraine toe, vir 2 of 3 maande of langer, soos God dit lei, en hulle gaan dan daar ook opbou. Nou waar hulle nou opbou is toevallig waar vandag baie na by bomme geval het, en dit is so belangrik dat jy hulle ook vir hulle bid. So punt 1 milies, punt 2 Armenië, punt 3 is Ukraine, dan punt 4, ons gaan hier, ons reik altyd uit hierso, maar ons gaan met 'n span van 54 plus 66, gaan ons nou tot voor die einde van die jaar, gaan ons so 5 keer uitreik, en so 5 woonbeurtes heel oorvat met die evangelie van Jesus Christus. Ons kort is hier so dag uitgaan met 60 mense vir kos, brandstof, met die verskillende voertuie, en dan natuurlijk die ABC boekies wat is in elke huis los, kos so 4 tot 6 rand vir ons. So bid daarvoor vir voorsiening. So, kan ek net weer gou deurgaan. Skryf dit asseblief neer en bid vanaand vir ons. Of sê net eer dat daai 4 punte wat rooi is genoem het. Punt 1 is dan ons kort milies. Punt 2, ons moet Armenië toe gaan. Punt 3, Ukraine. Mense wat sou toe gaan opbou, ander is hulle, my seun. Oupa wil net hier klaarmaak en dan die laaste punt hier in Suid-Afrika waar hulle uitreik. So asseblief sal julle daarvoor vir ons bid. Wat is dit? Nou, as Sibaka wat? Wat is dat hy is, maar kan hom dood nie. O, sien, hy het terrorist. Die dag lê my meeste. Ok, nou luister, hier sak die son in die Noord-Kaap, en ek wil vir julle sê, bid vir School of Fire, The Miracle Place, en vir Speer International, en dankie vir allemaal wat saam met ons staan. Dag 140 van 153. God seën jou, volg my op my page, Rooies Strauss.